Goeiedag en baie welkom by Stellenbosch Gemeente se aanlyn diens van vandag. My naam is Pieter, as jy my dalk nie ken nie, en ja, is 'n voorreg om op hierdie manier ook by mekaar te kan wees. Ons weet van mense in die Oos-Kaap wat inskakel. Ons wil spesiaal sommer vir julle welkom sê en reg oor die wêreld eintlik. Is dit wonderlik dat ons ook op hierdie manier by mekaar kan wees en mag jy regtig ook iets van 'n nabyheid voel. Sommer net ook op hierdie platform. Ons wil julle graag ook uitnooi na 'n klompie geleenthede wat ons regtig ook saam met mekaar op reis is. En die eerste daarvan is 'n Strength Finder kursus werkswinkel wat ons aanbied. Eileen Reelers, sy bied hierdie werkswinkel aan. Sy werk al jare daarmee, baie ervare daarmee. Sy doen dit vir 'n lewe. En dit is die 1ste en die 8ste September, Sondagmiddag so van 5 tot 7, en daar's hierdie heerlike geleentheid dat jy ook aanlyn kan inskakel hierby. So die doel van die Strength Finder is dat jy regtig iets van jouself kan ontdek en al meer vanuit jou gawes wat God vir jou gegee het, al meer vanuit dit uit sal funksioneer, al meer sal wees wie jy gemaak is om te wees. En ja, 'n heerlike geleentheid in terme van verstaan iets van jou werk, jouself, sommer in al jou verhoudings wat jy het, spanne waarin jy werk, wonderlike tool hierdie, 'n lens waardeur jy jouself kan leer ken. Dan vanaand is daar by die Helderberg area, daar van Somerset Wes omgewing, is daar 'n wijkskuier vanaand, dis vanmiddag 6uur. Dis by Attie en Maries van der Linde se huis. As jy dalk nog nie ingeskakel is op die WhatsApp groep nie, jy kan nou op hierdie SnapScan kode sommer net inskakel en dan sal hulle jou in die regte rigting begelei ook. Dan volgende Saterdag, die 30ste Augustus, is die stapgroep weer op hulle stap hier na Jonkershoek se kant toe. Hulle kry mekaar 8uur by die hek. Laat weet as jy wil gaan saam stap, dat ons jou op die WhatsApp groep kan laai. En onthou asseblief jou toegangsgeld vra hulle ook. Dan wil ons julle uitnooi na volgende Sondag, die 1ste September. Ek kan nie dink dat die lente dan al hier is nie. So 'n heerlike, lekker lente gesprek. Na die oggenddiens nooi ons julle na 'n gemeentevergadering toe. En wat ons regtig vir julle wil laat verstaan ook, is die gemeente behoort aan jou. En daarom wil ons graag ook jou stem hoor. Dit is altyd vir ons waar, maar veral met die gemeentevergadering waar ons saam moet gesels oor waarheen is God met Stellenbosch gemeente op pad. Wil ons regtig graag saam met jou bid daaroor, so ons saam na mekaar luister, so volgende Sondag na die oggenddiens van 11 tot 12. Ons het regtig nodig dat jy daar moet wees asseblief. En dan is daar met die tegnologie hierdie wonder dat jy ook, as jy sou aanlyn wou inskakel op die gemeentevergadering, dat jy dit ook sou kon doen en op verskillende maniere ook kan deelneem aan die gesprek daar, dat ons ook na jou kan luister as jy dalk nie naby is nie en saam met ons op pad is. Dan net een verandering van wat ons verlede week genoem het, die saamreis met stilte. Dit sou vanaand gewees het, maar ek is self nog besig met die gebedskursus of werkswinkel wat nou al oor 4 weke strek. So hulle kom eers volgende Sondag, die 1ste September om 6uur by die kerkkantoor by mekaar, en jy is ook welkom om saam hierdie gebedsreis ook daar te gaan beoefen. Die saamreis met stilte. So in jou dagboek kan jy dalk so lank miskien noem, of net gaan merk, 11 tot 13 Oktober is die gemeentekamp, daar by Panorama in die Witzenbergvallei, en dan die Mini Camino gebeur hierdie jaar daar by Stanford. Die klomp stappers gaan so Mini Camino doen van die 18de tot die 20ste Oktober. Dit is al die uitnodigings waar ons saam met mekaar ook hierdie pad kan stap. Vanuit Andrei se gedagte verlede week oor vergifnis en hierdie omhelsende Vader, nie die verlore seun storie nie, maar die omhelsende Vader, het ek met die oog op vandag se tema toe nou nogal gedink aan Hebreërs 4 vers 15 tot 16, waar die skrywer sê dat Jesus, ons verlosser, die hoëpriester wat ons het, is nie een wat geen medelee
met ons swakhede kan hê nie. Hy was immers in elke opsig net soos ons aan versoeking onderwerp, maar hy het nie gesondig nie. En dan die uitnodiging, omdat ons nie net die omhelsende Vader het nie, maar omdat ons 'n verlosser het, 'n begeleier het, 'n teenwoordigheid by ons het van Christus, wat in alle opsigte ons menswees ken, ook ons versoekings ken. Kom ons gaan nou dan met vrymoedigheid. Ek hou daarvan om te sê, kom ons gaan dan met 'n kaal hart na God toe. Kom ons bid saam. Ewige, liefdevolle, teenwoordige omhelsing. Ons dankie dat ons met ons hele lewe by U mag tuiskom. By U kan kom afpak, by U kan kom sug, by U kan kom lag, by U kan kom soek. By U ons volle menswees kan kom wees, omdat U mens was net soos ons. En daarom alles van ons menswees ken, ook die skadukante daarvan, ook die moeilike dele daarvan, ook ons vrae en ons sugte ken. Here, ons wil mooi in U oë kyk wanneer ons U soek vandag. Ons wil onthou wie U is, hoe U die gans anderse God is. U is so anders as wat mense oor eeue heen self ander gode probeer skep het en fabriseer het. Ons wil mooi onthou dat U anders is, so aards anders. Dat U definisie van mag en liefde soveel anders lyk as wat ons aan gewoond is. En Here, dan wil ons kom vra, omdat U so anders is en omdat U die lewegewer is, wil ons vra dat U manier ook ons manier sal word. Dat U wil ook ons wil sal word. Ons wil al ons begeertes, al ons verlange, al ons soeke, wil ons na U toe bring. Dis al reeds vir U bekend. En ons wil vra, kom heroriënteer, kom belyn ons met dit wat lewe gee, omdat U vir ons sorg. Dankie dat ons mag weet dat U ons vergewe. Ons wil ook ander so vergewe, Here. En dan wil ons kom vra dat U ons asseblief nie in moeilike plekke moet bring nie, want ons is nie sterk genoeg altyd in ons geloof nie. Ons wil eerder bid, Here, kom trek ons nader na U en weg van enige boosheid wat die lewe by ons wil kom steel. Ons bid dit alles omdat ons van U afhanklik is. Amen. So, ons spring sommer dadelik in 'n teks, die teks wat ons, of een van die tekste wat ons die laaste klomp weke met mekaar spandeer. Jesus is besig om vir mense te vertel hoe lyk 'n leefstyl saam met hom in sy koninkryk, in sy nuwe herskepte wêreld. Hoe lyk daai lewe saam met hom? En hoe lyk dit dalk anders? In die kern van hierdie leefstyl, in die middel van hierdie grondwet oor die nuwe lewe, is daar hierdie gedeelte, sy riglyne oor gebed. So die kern lyk dit vir my van 'n lewe in sy nuwe wêreld is gebed, en daarom wil Jesus ons help bid. Ons lees van Matteus 6 vers 5 tot 6. Net eers, Jesus sê verder, as julle bid, moet julle nie soos die skynheiliges wees nie. Hulle hou daarvan om in die sinagoges en op straathoeke te staan en bid sodat die mense hulle kan sien. Dit verseker ek julle, hulle het hulle beloning klaar weg. Nee, as jy bid, gaan na jou kamer toe, maak die deur toe en bid tot jou Vader wat jy nie kan sien nie. Jou Vader wat sien wat verborge is, sal jou beloon. So net eers hier 'n gedagte vanuit hierdie gedeelte. Ons bid om dit wat nie ooglopend is nie, dit wat verborge is, na die oppervlak van ons bewussyn te bring. Dis so die gedagte wat ek hieruit kry, om dit wat verborge is, dit wat nie gesien kan word nie, om dit juis in die oë te kyk, om dit te kan sien. Om wat onbewus is, al meer in ons bewussyn in te bring. En ek wonder as jy so oor gebed begin dink, dat dit een van die goed is, wat verborge is, al meer sigbaar kan word.
En dan die volgende gedeelte as Jesus verder gaan, vers 7 tot 8. Wanneer julle bid, moet julle nie soos die heidene 'n stortvloed van woorde gebruik nie. Hulle verbeel hulle gebede sal verhoor word, omdat hulle baie woorde gebruik. Moet dan nie soos hulle maak nie, want julle Vader weet wat julle nodig het, nog voordat julle dit van hom vra. En dan wil mens dadelik vra, maar hoekom dan bid? Want ons dink aan bid as vra, maar die gedagte hier, ons bid nie om wat ons wil hê af te forceer of God te manipuleer om vir ons te gee wat ons wil hê nie, maar juis om wat ons wil hê, om dit te belyn met wat God wil. Het gaan hier oor 'n heroriëntasie of om gesinkroniseer te word uiteindelik met God se wil. So daai twee inleidende gedagtes is belangrik vir dit waaroor ons vandag by moet stil staan. Want Jesus kom en gee dan nou sy gebedsraamwerk waardeur ons uiteindelik kan bid, en vanuit hierdie eerste twee gedagtes is daar dan hierdie ding van, en ek wonder, wat is die verborge dinge waarvan ons bewus moet word deur hierdie gebedsraamwerk, en wat is dit waartoe ons belyn moet word deur hierdie gebedsraamwerk? So ek wonder as jy so ook die Onse Vader nou saam met my gaan lees, wat is dit wat dalk verborge, nie so duidelik sigbaar is nie, wat ons al meer moet sien, en wat is dit waartoe Jesus wil hê ons moet belyn word? En nou lees ons die Onse Vader. Jesus sê, so moet julle bid. Ons Vader wat in die hemel is, laat die naam geheilig word, laat die koninkryk kom, laat u wil geskied op die aarde net soos in die hemel. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons oortredings, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En laat ons nie in die versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. Ek hoop jy kan dit nou al so half amper spontaan beginne saam bid met ons, as jy dit dalk nie van kleins af geleer het nie, dat hierdie woorde nou al so bekend is vir ons. Volgende week sluit ons hierdie reeks met 'n aanbiddingsgeleentheid af, wanneer ons kom by, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Ons gaan 'n worship diens volgende week hê, so dalk wil jy deurkom vir daardie diens. Maar vandag eindig ons met hierdie moeilike laaste versoek. Het voel of ek die kort strooitjie getrek het. En laat ons nie in versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. Vandag praat ons oor versoekings en verlos word van die bose. En nou wonder ek dadelik, wanneer laas is jy versoek? En wat was daardie versoeking? Mense kon nou na jou luister, dat jy dalk bietjie vir my moet vertel, en ek sal eerder net wil luister as wat ek wil vertel oor my versoeking. Maar is iets wat ons nie aldag regtig mee baie van half bewus is nie. Nie iets waar ons regtig vreeslik praat nie. En ek wonder, wanneer laas het jy bewus geword net bloot van waarvan jy versoek word? En ek wonder selfs, wanneer laas het jy bietjie met iemand gesels? Nie net met God in gebed nie, maar dalk ook met 'n vertroueling, 'n vriend, 'n lewensmaat oor die versoekings in jou lewe. Jesus praat hier nie met 'n klomp bose, slegte, vyandige mense nie, maar hy praat hier met mense wat hom wil volg, wat meer wil weet sodat hulle hom uiteindelik kan volg. In Lukas se weergawe praat Jesus hier direk met sy volgelinge, met sy disippels. So in dieselfde asem, is belangrik om te weet, hy praat hier met mense wat hom wil volg, met sy volgelinge, dis met wie hy praat. En dan is dit interessant dat in dieselfde asem, as kom tuis by die liefdevolle teenwoordige, wees bewus van wie en hoe God is, soek sy koninkryk en sy wil, raak bewus van jou begeertes en jou behoeftes, en dat God vir jou sorg, en kom ontvang die omhelsende vergifnis, sodat jy dieselfde omhelsende vergifnis en genade teenoor ander kan gaan leef. In dieselfde asem as al hierdie goed, word hierdie gedagte oor ons versoekings en oor die boosheid genoem.
En Jesus gee dit juis vir ons omdat hy wil hê dat hierdie verborge van ons versoeking en van die boosheid waarmee ons gekonfronteer word, dat dit al meer ook in ons bewussyn sal kom, dat ons daarvan bewus sal wees en dat ons uiteindelik belyn sal word met sy wil. Dis kortom wat hier aan die gang is. Nou oor versoekings giggel ons en ons wil 'n paar ligsinnige opmerkings of grappies maak daaroor. Of van die ander kant is ons so skaam daaroor dat ons eerder daaroor stil bly wat nou nog praat met God daaroor. En tog is dit 'n realiteit wat niemand vryspring nie. Tog is dit een van die geloofsbakens wat Jesus uiteindelik in hierdie raamwerk vir ons wil gee. Die vader van die monastieke orde, Sint Antonius, het hom vir jare lank in die woestyn afgesonder, juis om in gebed nader aan God te kom. En dan ervaar hy daar, ver van enige uiterlike klomp verleidings, ervaar hy die verskriklikste versoekings. Dit word baie mooi beskryf in baie van die ou geskrifte van die woestynvaders. En omtrent al die kunstenaars het 'n skildery hiervan geskilder, juis omdat dit so grafies verduidelik word, hierdie is Dali se weergawe. Sint Antonius ontdek die versoeking is toe al die tyd 'n innerlike en nie 'n uiterlike stryd nie. En is dit wat gebed dalk juis doen. Gebed wil ons dalk juis wanneer ons nader aan die lig kom, ons het begin deur 'n kers aan te steek in hierdie reeks. As ons nader aan die lig kom, dat ons juis dalk bewus raak van ons versoeking en van die boosheid in ons, nie net buite ons nie. Vir Martin Luther was die stryd met versoekings, hy het dit die aanvegting genoem, die aanvegting met die bose, was dit so groot werklikheid in sy lewe, dat hy selfs op 'n stadium een nag wat hy gesit en skryf het aan die evangelie van Romeine, dat hy dan blykbaar die duiwel gegooi het met sy inkpot, wat hom die heeltyd hierdie versoeking, en hy weet nie wat die versoeking was nie, maar die heeltyd hierdie versoeking, so as jy dalk een of ander gedrog met 'n inkvlek sien, moet jy weet, Luther het hom met 'n inkpot gegooi. Dit is Luther wat gesê het, die 5de bede van die Onse Vader, vergeef ons oortredinge, is sy gaan slaap gebed. En dan sê hy die 6de bede, laat ons nie in versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose, is sy opstaan in die oggendgebed. En hy sê dit juis om daarmee te verduidelik, dat ons hele wakker lewe, is daar hierdie stryd met versoeking en die bose. Die bose as figuur of karikatuur, of die bose self, of net goed wat met ons gebeur. Is ons die heeltyd in hierdie stryd. So ek dink ons het 4 versoekings oor versoeking en die bose, en kort gedagtes daar. Ek dink die eerste versoeking is dat ons hierdie kop in die sand voorgee het oor versoeking. Ons kan voorgee dat versoeking en die bose nie bestaan nie, of as dit regtig doen, dan is dit nie regtig so verskriklik nie. Ons kan dalk hierdie kop in die sand benadering hê, en dan is 1 Petrus 5 vers 8 dalk juis vir ons iets wat ons moet hoor. Wees nugter, wees wakker, julle vyand die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu, op soek na iemand om te verslind. Hierdie versoeking en hierdie boosheid is vir Petrus hier nie iets ligtelik nie, maar dit is lewensgevaarlik soos 'n brullende leeu, wat konstant 'n teenwoordigheid is. Die tweede versoeking, dink ek wat ons het, is dat ons dalk oorbehep kan wees met die bose. Die spieelbeeld van die eerste. Ons raak so behep en paranoïes met die bose, dat ons boosheid en demone agter elke bos begin raak sien. Jy gee jou nou nie noodwendig oor aan die bose nie, maar jy laat toe dat die bose uiteindelik jou lewe, jou gedagtes, jou lewensbenadering uiteindelik beheer. Hierdie oorbeklemtoning van die bose. In Kolossense 2 vers 15 is dalk vir jou geskryf as jy so is, waar Paulus sê, hy het elke mag en gesag ontwapen en hulle in die openbaar vertoon deur hulle as gevangenes in die triomftog van Christus mee te voer. Dis wat God
uiteindelik met die boosheid gedoen het. So ek het as kind, as daar hierdie tannie wat in ons kinderkraans vertel het, die duiwel is net in hierdie hok en hy kan maar net op jou spoeg en allerhande goed vir jou sê en vir jou vra, maar niks kan ons uiteindelik skei van die liefde van God nie. So hierdie oorbeklemtoning van die bose is dalk die tweede versoeking. En dan die derde een is 'n verwaande skynheiligheid. Dis daardie trotse verwaande gebed van ek dank die Here dat ek nie soos ander mense is nie. Die bose is in ander, dit is buite ons. Ek is 'n goeie Christen mens en sien vreeslik baie bose splinters in ander se oë raak. En dan is Paulus se woorde in 1 Korintiërs 10 vers 12 dalk vir my en vir jou. Daarom, wie meen dat hy staan, moet oppas dat hy nie val nie. Geen versoeking wat meer is as wat 'n mens kan weerstaan, het julle oorval nie. God is getrou. God is getrou, so raak maar eerlik ook oor jou eie versoeking. Hou op om net vinger te wys na ander se booshede, maar sien dit ook in jouself raak. En dan die laaste ene is dat ons dalk maklik ons onttrek dan soos Sint Antonius, ons onttrek uit die bose wêreld en in een of ander geestelike babbel onsself gaan so half probeer verskans teen verleiding. Ons vermy en onttrek in geestelikheid en dis presies wat die bose wil hê, want God se agenda is die wêreld en dan onttrek ons uit die wêreld uit. Hier moet ons hoor Johannes 17 vers 15. Ek bid nie dat u hulle uit die wêreld moet wegneem nie, maar dat u hulle van die bose moet bewaar, bid Jesus. Ek wonder as jy na hierdie 4 versoekings so op die skerm kyk, tot watter een van die 4 neig jy dalk die meeste? Watter een is jou versoeking? Kop in die sand, voorgee asof die bose nie bestaan nie, as jy dalk oorbehep met die bose, lees jy dalk meer oor die bose as oor God, en praat jy dalk en dink jy dalk meer oor die bose as oor God? Of het jy hierdie verwaande skynheiligheid wat dink jy's gevrywaar daarvan, van versoeking en van die bose, en het jy dalk die versoeking om jou te onttrek uit die bose wêreld, en dink jy kan versoeking eenvoudig vermy? Die toets van geloof is uiteindelik nie of jy in versoeking kom of nie. Dis nie die toets van geloof nie. Die toets van geloof is, raak jy bewus van die versoekinge in jou lewe en van jou eie skadukante, boosheid is die woord wat hier gebruik word, en wat jy dan daarmee doen, dit is waaroor dit gaan in geloof. Ek het gedink om vir julle 4 prentjies, ek sal dit 4 snapshots wil noem, 4 prentjies te wys oor versoeking en dan uiteindelik ook oor maar hoe maak ons hiermee met ons versoekings. Die eerste prentjie is die oeroue prentjie, een van die oerverhale wat vertel word as die archetype van alle mense, hierdie oerverhale, Genesis 3. In Genesis 3 vers 1 tot 8, ons gaan net so 'n paar verse daarvan lees, en ek kon geen skaflike prentjie kry nie, want hulle is almal kaal, want Adam en Eva was kaal in die tuin, daarom hierdie woord prentjie. Genesis 3 vers 1, dan lees ons, het God werklik gesê, hulle mag van geen boom in die tuin eet nie? Dit is wat die slang uiteindelik vir Eva vra. Het God werklik gesê, hulle mag van geen boom in die tuin eet nie? En dan vers 4, toe sê die slang vir die vrou, nadat sy gesê het, nee, dis net die boom in die middel van die tuin, die boom van kennis, goed en kwaad. Julle sal beslis nie sterf nie, maar God weet dat julle oë sal oopgaan die dag, as julle van daardie boom eet, en dan sal julle soos God wees, deurdat julle alles ken. Dis wat die groot versoeking dan is. En dan sien ons hulle albei se oë gaan toe oop nadat hulle van die vrug geëet het en hulle besef dat hulle kaal is. En dan vers 8, hulle het vir die Here God weggekruip tussen die bome van die tuin. So hierdie hele idee van hierdie prentjie, die verleier, die versoeker kom druk nie die vrug in ons keel af nie. Hy kom eenvoudig deur 'n baie onskuldige vraag te vra, om net 'n stuk twyfel by ons te begin oor, is dit werklik God se wil? Net 'n vraag, baie onskuldig. En dan sien ons
Die versoeking agter alle versoekings, die oorsonde word dit genoem later, maar hierdie hele idee, die groot versoeking agter alle versoekings, is dat ons self soos God wil wees. Ek sou wou sê dat ons self God wil wees van ons lewens. Nie net van ons eie lewe nie, maar ook oor ander mense, in al ons verhoudings, en al die werk wat ons doen, en hoe ons met die skepping leef, dat ons God wil wees oor alles en almal uiteindelik. En dan sien ons die gevolg. As ons die vrug eet, as ons voor hierdie versoeking val, ons raak selfbewus, selfbehep, selfgesentreerd, en ons kruip uiteindelik weg vir God. Ons het op 'n manier 'n stuk skaamte, 'n verskansing, 'n mombakkie wat ons opsit, en dan begin daar hierdie ewige lang blame game, waar ons die boosheid buite ons self soek, want ons kan tog nooit hiervoor verantwoordelik wees nie. En ons soek die hele tyd die fout of die bose buite ons of in die ander, en ons verontskuldig onsself op hierdie manier. En ek wonder net by hierdie eerste prentjie, moeilike prentjie, die prentjie wat mens lank oor sou kon dink, kan jy iets van hierdie oerpatroon in jou eie lewe eenvoudig begin raak sien? As in die moderne sielkunde wonderlike beskrywings van wat eintlik hier gebeur, net in ander woorde. Ek wonder of jy dit in jouself kan herken. Die volgende is dan letterlik 'n prentjie. Dis Matteus 4, jy kan ook Lukas 4 gaan lees, en hierdie is die blou druk van versoeking binne in God se koninkryk. In Matteus 4 sien ons die versoeking van Jesus. Hierdie is Botticelli se weergawe. Die 3 versoekings is in die boonste deel van die skildery, linkerkantste hoek, middelste hoek en aan die regterkantste hoek. Jesus is vir 40 dae in die woestyn, en sy identiteit het hy ontvang by sy doop. Hy is my geliefde kind oor wie ek groot vreugde het. Hierdie identiteit van hom word vasgelê in hierdie 40 dae, die 40 jaar deur die woestyn van Israel, 40 dae in die woestyn met Jesus. En dan kom die duiwel met 3 versoekings. Na hierdie 40 dae van toetsing, kom daar hierdie 3 versoekings. Die duiwel sê vir hom heel eerste, jy's mos honger, as jy die seun van God is, sê vir die klippe, hulle moet brood word. Met ander woorde, bevredig jou behoeftes, misbruik jou posisie tot jou eie voordeel. En Henry Nouwen skryf hieroor en sê, jy is wat jy kan doen, is daar die eerste groot versoeking waarmee ons leef. Die versoeking van gebruik alles uiteindelik om jou eie behoeftes te bevredig. Die tweede versoeking, die duiwel neem Jesus dan na die hoogste punt van die tempel en sê vir hom, as jy die seun van God is, spring hier af. Daar staan ons geskryf dat hy sy engele sal opdrag gee en hulle sal jou op hulle hande dra. En hierdie is die versoeking van doen iets spectacular hier voor die mense, wees die wonderwerker wat almal verstom, en hulle sal uiteindelik mos natuurlik jou volg en groot bewondering vir jou hê, jou aanbid op 'n manier. En hier sê Henry Nouwen is die groot versoeking, jy is wat ander oor jou sê. Hierdie versoeking om groter en meer te wees, dat almal uiteindelik in verwondering oor jou moet wees. En dan die derde versoeking, dan neem die duiwel Jesus na 'n baie hoë berg en wys vir hom al die koninkryke in hulle pragt van die hele wêreld en sê, dit alles sal ek vir jou gee as jy voor my buig en my aanbid. En hierdie is die versoeking van mag en rykdom en beheer, maar ook die versoeking van vat die maklike kort pad hiertoe, want Jesus word uiteindelik die koning, maar langs die kruisweg word hy die koning. Hierso is dit asof die duiwel sê, nee, nie God se pad nie, vat eerder my pad, buig net hier voor my, kort pad, maklike pad, en dan kan jy al hierdie koninkryke ontvang. En dan is Jesus se antwoord, gaan weg van my Satan. As hierdie die versoekings van Jesus is dit ook ons versoekings. As ons Christus se verlossing vir onsself wil toeëien en daaraan vashou, soos Paulus sê, ons is een daarmee en een met Christus, dan is ook hierdie versoekings, ook hierdie skadukant, is ongelukkig ook deel
van ons versoeking, selfs as die volgelinge van Jesus. En ek wonder of jy ook iets hiervan in jouself kan raak sien. Dis die hoop wat ek het. Dan die derde prentjie, Matteus 16. Jesus vra vir die disippels, hulle is daar in Caesarea Philippi, en Jesus vra vir die disippels, wie sê die mense is ek? En hulle antwoord hom en sê, die mense sê dat u hierdie groot belangrike profeet is, dalk dat u Elia is wat teruggekom het. En dan vra hy vir hulle, maar julle, wie sê julle is ek? En Petrus verklaar dan die eerste keer wat dit verklaar word, u is die Christus, die seun van die lewende God. En Jesus sê vir Petrus, gelukkig is jy Petrus, want dit kom nie uit jouself nie, God het dit aan jou bekend gemaak. So God werk in jou Petrus, hy bring jou tot hierdie insig, is Jesus se antwoord aan hom. En dan hierna begin Jesus om vir die disippels te vertel, die eerste keer wat hy nou vir hulle vertel, dat hy uiteindelik hierdie lang moeilike pad Jerusalem te moet stap, dat hy daar gevange geneem gaan word, oorgelewer gaan word aan die magte, en dat hy gekruisig gaan word, gaan sterf, en na 3 dae weer sal opstaan. Hy verduidelik dis die pad van verlossing, dis die pad van my koninkryk. En Petrus vat dan vir Jesus een kant en hy berisp hom, en hy sê vir hom, dit sal nooit gebeur nie, die Vader in die hemel sal dit verhoed dat dit gebeur. En dan draai Jesus om met hierdie harde woorde, net die tweede keer wat Jesus dit sê, hy sê dit nêrens anders nie, moenie in my pad staan nie, Satan. Petrus het in die een oomblik hierdie wonderbaarlike insig wat God vir hom gee. Hy het hierdie wonderbaarlike oomblik, die een asem, dat hy praat vanuit God se beïnvloeding van sy lewe, en dan net in die volgende oomblik is hy totaal en al verkeerd. Die een oomblik word hy deur God begelei, en in die volgende asem word hy as die Satan of as die verleier self gesien. So, by hierdie prentjie net, wees nie verras as jy self versoek word om God se wil vir hom te wil voorskryf nie. Word nie verras uiteindelik daaroor as jy uiteindelik self soms die versoeker word nie, wat daarvan nog net om self ook versoek te word. Hier is ons dikwels 'n goed bedoelde boosheid, soos wat Petrus hier gehad het, wat ons ook in onsself baie keer net moet raak sien. En dan die laaste prentjie, en dis daarom dan hierdie dringende uitnodiging, dis Matteus se storie oor die versoeking, wat hy vertel. Matteus 26 is die gedagte, bly waak en bid. Dit is die nag voor Jesus se kruisiging. Hy's doodsbenoud en vra sy disippels om saam met hom te bid. Hy gaan bid 'n entjie verder en dan vra hy, Vader, kan die beker nie asseblief by my verbygaan nie? Nogtans nie soos ek wil nie, maar soos U wil. En dan, as Jesus hierdie Onse Vader gebed, laat U wil geskied, hierdie versoeking, hy bring hierdie twee in verband met mekaar, maar dan as Jesus by die disippels kom, sien hy, hulle het aan die slaap geraak, en hy sê vir hulle, waak en bid, sodat julle nie in versoeking kom nie. Die gees is gewillig, maar die vlees is swak. So hierdie hele idee hier van, wees wakker vir jou weerloosheid, en bid daaroor. Wees wakker vir jou blootgestel, vir jou mensheid, wees wakker daarvoor, en bid daaroor, sodat jy uiteindelik nie soeg voor die versoekings nie. En dan, hoe moet ons bid? So ons bid juis, sodat ons die versoekings kan teëstaan. Hoe moet ons bid? Soos Jesus. Hoe het Jesus gebid? Hy erken uiteindelik sy begeerte, sy versoeking, sy behoefte, van kan hierdie beker nie asseblief by my verbygaan nie, maar dan gee hy in vertroue oor aan God en sê, nie soos ek wil nie, maar soos U wil. Hier is my versoeking, hier is dis my behoefte, maar ek gee oor aan U wil. En die ironie is, en die mooi is om te sien, is dat Jesus dit 3 keer herhaal hierdie gebed. Hy bid dit 1 keer, gaan na die disippels toe, dan gaan bid hy dit weer na die disippels toe, bid dit weer 'n laaste keer en dan weer
na die disippels toe. Dit is asof Jesus vanuit die versoeking homself loswrimmel, juis deur sy gebed, en homself al meer onder God se wil bring. Hy bid dit sodat, en ek wil eintlik sê totdat, hy kan oorgee aan God se wil. Dis hierdie 4 prentjies net oor versoeking, en ek hoop dit kan jou help om so 'n bietjie oor jou eie versoekinge te gaan bid. So terug na ons laaste bede in Matteus 6 vers 13, laat ons nie in versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. Mense sê die vraag as jy hierdie lees van, lei God ons dan in versoeking? En Jakobus 1 vers 13 sê, niemand moet sê God verlei hulle nie, want God word nie verlei deur die bose nie, en hy verlei ook niemand anders nie, in Jakobus 1 vers 13. So Howard Marshall, een van die kommentaar ouens skryf, laat ons nie soeg wanneer ons versoek word nie. Dalk is dit wat eerder hier bedoel word, van laat ons dan, wanneer ons versoek word, nie soeg nie. Dalk is dit wat hier gevra word. Maar die woordjie versoek word op baie ander plekke, in die Nuwe Testament word dit gebruik met toets of beproef. Van die Fariseërs het Jesus kom toets. Hulle het hom probeer in 'n stryk vasvang. Hulle het hom op die proef gestel. Daar's 'n klomp sulke voorbeelde van hoe hierdie woord gebruik word. So dalk kan dit dan ook wees, moet my liewers nie toets nie, want ek gaan nie die toets slaag nie. So dis iets van 'n belydenis, van 'n afhanklikheid, eintlik van 'n swakheid, en dan hierdie mooi ontdekking eintlik in daai woorde, gaan oor die woord verlos. Verlos ons van die bose. Die woordjie verlos is die Griekse woordjie riomai, en dis in plaas van soetso of soteria, wat gewoonlik as verlos of verlosser gebruik word die woordjie riomai gebruik. Dis soos die Eskimo's wat ek dink iets soos 12 woorde het vir sneeu. Hier is 'n klomp woorde vir verlos in die Grieks. Hierdie woord word spesifiek gekies, dink ek hier. En dit beteken riomai, to draw to one's self. Om iets of iemand na jouself toe nader te trek. To rescue from danger, to deliver from acute danger. As 'n voorbeeld daarvan in Kolossense 1 vers 13, hy het ons uit die mag van die duisternis weggeruk, en ons onder die heerskappy gestel van sy seun wat hy liefhet. So letterlik bid ons, laat ek liefs nie getoets word nie. Ek is te afhanklik, ek is te swak, moet ek liewers nie vir my toets nie. Of laat ek asseblief nie soeg voor die versoekings wat oor my pad kom nie. Ek weet dis deel van my lewe, deel van die lewe, maar laat ek asseblief nie soeg voor hierdie versoekings nie. En dan hierdie mooi, ruk my nader na U, weg van die bose af. Dis wat hier staan. Die bose, as jy dit nog nie agtergekom het nie, die bose is 'n werklikheid rondom ons, en ek hoop jou spieël sal ook vir jou wys in ons. Maar wat ons ook moet weet is, Jesus en sy oorwinning is werklik. En dit is rondom ons besig om op soveel mooi maniere uit te speel en uit te vou, en dit is ook in ons. Paulus sê dit so duidelik, Christus is in ons, is die gees van Christus ook in ons. Dit is ook 'n werklikheid. Deur te bid word dit wat verborge is vir ons bekend in al twee hierdie kante. Die oorwinning van Christus, die voorbeeld van Christus, maar ook die skadukante, ook die versoekinge wat oor ons pad kom. Deur te bid raak ons bewus van versoeking en vra ons, laat my nie soeg voor die versoeking nie, maar ruk my nader na U en U wil. En hopelik kan jy dit ook al meer regtig in gebed gaan doen. Ek wil afsluit met 'n gedig van NP van Wyk Lou. Is 'n lang gedig, ek gaan net 'n paar grepe daarvan lees, nie die hele een nie. Om dalk help dit jou om so 'n bietjie meer nader aan jou eie worstel, ook met jou eie boosheid, met jou eie versoekinge dalk te kom. Hy skryf die belade van die bose, dis die bose wat hier sing. En hy sing, ken jy my nou? Het jy die spieël gesien en ken jy jou? Wanneer jy wil vlug uit die stad wat brand, dan vlug ek saam soos 'n vrou aan jou hand. Jy kan nie daarvan wegkom nie.
Die veeles meen hulle ken my gesig, maar ek skuil te glansryk, te na aan die lig. En as hulle wil waarsku en wysheid gee, dan praat ek reeds in die woordklank mee. En die snelles vlug, waarheen vir wie? Ek is nie skoon of aaklig nie. En waar hulle vlug, daar dra hul my mee, in die grys-wit groewe van die senuwee. Ek is in jou gevleg, gerank, soos 'n wortel in die donker bank, en dan voor die dae raad se blank begin, straal ek by albei jou oë in. Ek is jou wese se ondergrond, en ek trap in jou spoor, soos 'n goeie hond. Hy gaan nog aan met 'n klomp baie mooi beskrywings van dat die boosheid nie so onaardig is as wat ons baie keer dink nie. Maar baie nader dalk aan al hierdie wyshede wat ons kwytraak, al hierdie beheer wat ons wil uitoefen, is die engel van die lig wat met ons senuwee verweef is en met ons meegaan. En dan daarom juis die troos en die oproep van hierdie seun is, mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die begeleiding van die Heilige Gees met elkeen van ons wees, wanneer ons ook kom opsoek in gebed. En mag hy ons regtig van die bose bewaar, en mag sy lewe in en deur ons kom. Amen. Mooi dag vir julle. Goed gaan, ons sien mekaar volgende week by die heerlike aanbiddingsgeleentheid. Goed gaan.